Kan jy hier en kan jy daar en sien daar, ons is terug hier op die groot ontbyt op die woensdag. Dit was Martino, maar Martino is nou voorbijgevat hier, Wian van den Berg. Groot opgewondenheid hier, so TikTok persoonlijkheid en cool kunstenaar. Baie welkom. Ach, is baie lekker om te wees. Dit is ongelooflik, want ek wil al so lang om jou praat en is so blij jy is uiteindelik hier. En so ek wil eerst by die begin, ek weet glad nie waar jy groot geword het nie. So ek het groot geword in een klein dorp in die naam Frankfurt in die Vrystaat. Nee. Ja, ken jy hom? My ouma het moordsbloemiste gehad vir jare. En so wit hy op een van die, so heavy opdraan na boog, groot geword ek in Reits, die meeste van my lewe, en Frankfurt verskirt ek baie kersies daar gehad, my ouma moord en opa het school gegeer daar op plaaskoolkie. So Frankfurt en, wacht, dis een memory wat ek nie kan deel nou, op die televisie nie. Die meeste mense, as ek sê Frankfurt, dan sê van, oh, okay, Germany. So, ja, Germany, nou, ja. Frankfurt. O, is op Frankfurt groot geword? Ja, nee, so, ja, dis maar waar ek vandaan kom en, ja, amper my hele lewe daar gewees. Dit is ongelooflik. So, jy was laarskool en hoërskool Frankfurt? Ja, wel, die hoërskool en laarskool is... Dit is maar een school. Jy ja, is maar by Frankfurt maar ja, school. Ja, my hele lewe, ja. Ai, en ek jy my skoon amper emotioneel om te dink. Ek kan net nie nou die pad nou rij, as ek Vrystaat toe gaan, nie, want die Frankfurt rijdspad is absolute chaos. O, lieve, ja. En ek dink, dit gaan nog, ja, lieve jel. Ja, dit gaan nog so'n tydjie vat. So, nou, maar nou, dit maak het vir my interessant, want ek bedoel, dit is nou klein dorpie. Ja. Ek weet, mense gaan nog ons dink met wat jy doen, dat een ou half in een groot school is, en jy weet die kulkunstenaar ding. So nou wil ek by jou weet, hoe jong het jy begin met dit, en wat het dit getrigger? Ja, right, nee, dat is baie interessant, want ja, ek glo die klein dorp het ook bygedra, want ek was 15, en ek het kulkunstenaar gesien op TV. Ek het nie dadelijk dat ek het wil begin doen nie, maar het het soos vastgesteek in my kop. En ja, toe begin ek net soos pak kaarte school toe vat, en ons speel my kaarte en goed, en toe denk ek, jy weet wat, as ek by die huis kom, gaan ek een paar tricks YouTube. En toe begin ek met basisse kaarttricks, en toe later, toe figure ek na die groter goed uit. En dan denk ek, om maar daar so minstens in Frankfurt om te doen, het ek baie tyd nogal op het spandeer, so ek denk, dis maar waar dit begin het, ja. Dis ongelooflik, en het gaan oor tyd, nie? Dis een ding wat jy moet oefen. Soos een ander oog, die hele tyd hardloop oefen, is dit jy, wat jy sê, jou brein en jou vaardigheid, ons het nou vroeger gepraat met die, arbeidstherapie, maar dis motoriese vaardighede op 'n baie vinnige vlak. Ja, nee, ek glo dit, want ek bedoel, vooral soos met die kaarte, toe ek soos begin, ek onthou hoe moeilik was het vir my om die goed te doen, en ek bedoel, nou kan ek vir maande lang 'n trick nie doen nie, en dan as ek hom net ewesklik weer begin doen, sonder enige oefening, ek kan dit nog steeds doen, dit bly net so in jou muscle memory en al die goeders, so, ja, nee, dit is, ek glo dis maar wat het was. En nou is jy ook 'n baie bekende TikTok persoonlikheid, so, vertel ons dit 'n bietjie meer daarvan en hoe voel dit vir jou om so groot ondersteuning ook te hê? Ja nee, daai is my ongelooflik. So hoe dit begin het is oorspronklik wat ek wou doen is ek wou die wêreld se volgende groot street magician gesê. Ek het al gesien Dynamo wat vir jou het. Ek wou nou net te gebruik dat Dynamo het, was hier gekyk daar. Ek het dit gesien, ja nee, ek het dit gesien. En so ja, daai was oorspronklik die plan. En toe gaan ek in die hele video ding in. Ek onthou, ek het soos van die Britse magicians gesien en van die in Amerika. Julius Dean is die een ouse naam. En toe denk ek wel, want dat baie met mense verstaan, ons allemaal doen basis die selle tricks. Ons present dit net anders, betek dalk iets niet, so wat ook al. En toe sien ek, maar hierdie ou doen baie goed. Ek sê, okay, wel, hy is oorsee, so as ek het doen, gaan ek seker 50 views kry. En toe doen ek het, ek het die bus gevat Durban toe, sal dit nooit weer doen nie. Ek vat baie lang. En ja, toe besluit ek het jou uitkom, ek gaan ook, jy weet, meisies op die strand, kry views, al die goed, maak een compilation van magic tricks en goed. En toe ek hom oplaai, toe kry hy 15 miljoen views. En dit was soos groot pages wat het begin post, dit was Lad Bible was die eerste naam, 9gag, al die pages en goed. En jy waarskynlik sien, soos van die bekende Facebook mense my raak, Julius Dean wat een van hulle is, en toe sê ek van, wow, nou moet ek aanhou video's maak. En ja, fast forward, so 'n jaar later toe begin ek met TikTok. Maar my plan was nooit om groot te word op TikTok. Nee, niemand het eers geweet wat TikTok is. Nee, ek het self soort van uitgefigure. Maar ek het geglo ek moet maar oral my naam sit waar ek kan. En dalk vat een ding. En in daai tyd ek nog steeds, ek het funksies gedoen. Die eerste video wat ek gedoen het, het baie goed vir my laat gebeur. Maar ja, en toe laas jaar, toe begin my TikTok soos verskrikkelijk groei. Ek het meer en meer video's gemaakt, ek het meer uitgevind wat werk nie. En toe groei hy tot 2 miljoen, toe het ek die meeste in die land, wat ek gedink het, was soos ongelooflik. Want die mense, hulle net al my ondersteun, hulle like magic tricks blijkbaar. En ja, vandag staan ons op 13. 13.1 volgende? Ja. Ek het 6000 Instagram followers.
Ek moet begin tricks doen. Maar ek gaan met 'n waarwiel begin. Ah. So dis waar die waarwiel video sal later 11:00 daar wees. Maar jy moet my nou nie verbyvat hier so. Maar maar as mense regtig dink aan 13 miljoen, dit is ontsettend baie mense. En is ongelooflik. Jy weet, dit besef hulle kyk wat jy doen. Maar as jy nou moet uitsonder wie jy nog steeds na opkyk of jy weet as jy nou voel is hierdie ou jou van kontak en sê I love your work, wie sal dit wees? Jong, die ou wat ek nou opgekyk het die meeste is ou met die naam Justin Flom. So hy het nou nie die beroemdheid soos wat Dynamo of Dynamo iemand het nie, maar hy het baie van Dynamo se tricks vir hom gemaak. En hy was 'n ou wat ek voel het nooit die groot genoeg beroemdheid gekry nie. Alhoewel hy was al op soos die Ellen Show, dis op Jimmy Fallon, hy het soos 'n klomp groot goed bereik. En dis 'n ou wat ek altyd gedink het, jy weet, hy het die regte kombinasie van hoe 'n trick moet wees, hoe om dit op te train goed. En snaaks genoeg, 2 jaar terug, toe is hy in Sandton. En die vriend van hom wat saam met hom in Las Vegas bly, is een van die ouens wat my video geshare het. En toe vra ek vir hom, luister, as daar net 'n manier is wat ek hierdie ou kan ontmoet. En toe reël hy dit vir my, want ek kon die ou nie in die hande kry nie, sy managers van nie, hy is besig en goed, maar toe organise daai ou dit. En ek ontmoet hom daar by Sandt en ons neem 'n foto en ek bedoel, hy het soos 40 minute met my gesels. Dit was vir my soos, ek staan nou, ek so professioneel, maar ek bedoel, binne is ek soos, ek moet skree. Ja, jy binne is soos, ja, wat so, ja, dit het vir my gebeur en voel ek in terme van my groot icon. So ja, maar natuurlik sal nog baie wat ek sal wil ontmoet, so. As jy nou, moeilike vraag, miskien, maar ek sien ook, weet ek, deur die goed gaan, nou en dan sal jy het gepraat al van jou gunsteling beersie of so. Kan jy 'n lewe maak van TikTok as jy dit reg bestuur omdat jy soveel followers het in terme van advertensies? Ja, verseker. Kyk, dit was nooit my oorspronklike plan nie. My oorspronklike plan was om funksies te doen en maar so my geld te maak en goed. Maar ek was baie bevoorreg om in die regte tyd hier te wees. Ek sê altyd as ek 10 jaar vroeër gebore was, het ek nie dalk die geleentheid gehad nie. En was op die regte tyd daar met TikTok. Ek glo, ja, jy sit jouself in die regte posisies. Ek bedoel, as ek nie gepost het op TikTok nie, het ek dit nie gehad nie. Maar dit is beslis dis wat ek nou doen. Ek bedoel, die ding van die beersie, dis van Nederland 'n besigheid wat hulle ding wil adverteer. Wat lekker is, jy kan dit internasionaal doen. Dis presies. Hulle, ek bedoel, jy's in 'n huis, jy maak 'n TikTok video. Niemand gee regtig om dat jy van Suid-Afrika is of verstaan, jy's nie in hulle land of iets nie. En jou audience is vir die hele van elke land op aarde. So, ja nee, dit is rarig vir my, soos, dit is my groot ding nou. Ek hou nog steeds daarvan om funksies en goed te doen, ek bedoel, want ek het al die jare al die goed geleer, ek geniet om dit van mense te wys. Ek vra my nog steeds, jy weet, my bedra en goed, maar skynig sal ek het eindelijk vir nie doen, jy weet, maar... Ja, maar jy sê dit 'n bonus. Ja. Hoe oud jy nou? Ek word 26. 26, so kon jy al met TikTok vir jou kar koop? Ja. Ach nee man, wat doen ek hier al saam? Het is nou die platform, Jorna, ek sal ook moet bykom. Dit is notoriese vaardighede, jy moet net dit doen. Wat sê? Is al wat het van? Is dit al? Goed, jy gaan bykie vir ons voorbeelde gee. Is al enig iets anders wat jy doen of is dit wat jy voltyds doen nou? Nee, dis wat ek voltyds doen. Dis ongelooflik. Ja, ek het die kombinasie van die events wat ek doen en dan die promotions. Maar die ding is, die promotion ding hou my so besig, want alhoewel dit klink asof jy maak net video's, ek sê altyd vir mense, daar's soveel werk agter dit. Ek bedoel, ek sal geniet om elke dag net 'n viral TikTok video op te laai, maar in werklikheid kry ek dit een keer 'n week gedoen, want intussen is jy besig om vir besighede hulle goed te doen. Ja. Ek bedoel, op die oomblik werk ons nou saam met Apple, om vir hulle soos 'n helse ding te doen, wat ek baie soos dankbaar voor is en goed. En dan, jy weet, jy kyk terug en dan denk jy, jy weet, op 'n tyd sou ek net 'n optrede kon doen. En nou het jy die platform, dis iets wat ek soos, ek geniet dit vreselik baie, ja. So, ek dink ons gaan jou weer hou, so, dat jy vir ons tricks doen, dat mense nieuwsgierig bly. Ja. Is dit reg? Ja, nee, ons kan dit doen. So, ons gaan nou eerst bykie kyk vir kos, en dan gaan ons hier voorberei, ek is nou baie nieuwsgierig, en ons gaan vir Elsa laat verdwyn. Welkom terug hier by die groot ontbyt. As jy nou net saam met ons hier verskyn het, Wian van der Berg, dit was ongelooflik, dis die eerste keer dat ek kon time travel. Ja. Ja, ek was in die kombuis en nou is ek hier. TikTok persoonlikheid en kulkunstenaar, so ons gaan eens 'n bietjie triek sien. Wian, baie welkom terug. Ja. Ek dink dis tyd dat jy ons 'n bietjie verbaas of 'n paar dinge wys. Ja, kan jy geld maak?
Ze het geldje nodig. Ik werk nog daar. Laten toe gaan. Ik werk nog daar aan. Je werkt nog aan. Ja, nee, ik zoek nog mijn Lamborghini. So, ja. Nee, ik ga proberen die trick top. Ik twijfel of ik dit zal kan doen. Ik bedoel jullie net zo jij blauwt uit. Dit was ongelooflijk. Opgedaan. Ja. Alright, nee, great. So ek het pakkaart hier so by my, nee. Alright. Nou, wat baie min mense weet is hierdie pak was eintlik vir my gegee. So baie ou pak deur Nelson Mandela. Nooit. Hy is so oud, ek moes die boks vervang en die kaarte. Jo. Okay. Sien daar se grap. Alright. Dit is goed. Ek was totally sold. So Jorna, jy sal dit jou gaan vra, alright. So jy kan sien almal verskillend. Sal net die kamera ook wys. Ja. Sien almal dieselfde kaart. Almal dieselfde kaarte nie. Al wat wie is die beste? Leonard tussen julle twee. Ek sien jy is sommer klaar op 'n punt. Ek kan nog ons jok. Kan jy nog nee, jok nie, ek kan geheim uit so kan 'n straight face hou. Okay, ja, dis dit ek kort. Alright, want ek gaan kyk of jy vir my kan lieg. Alright. Okay. So al wat jy het te doen is net stop iewers. Stop. Okay. Vat vir my daai kaart, dan wys jy vir haar en jy wys die kamera dat die mense by die huis kan sien. En jy kon enigeen van hierdie kaarte gepiek het. Yes, enigeen. So ek sal hom vat. Alright. So okay, as ek hom sien ek het al die trick gesien. Nee, ek lieg. Ja. Alright. So ek gaan terug en dan maak ons dit so. Nou moet ek hom probeer kry. Alright. Maar jy gaan vir my lieg. Okay. So elke keer gaan ek jou 'n kaart wys en dan gaan ek jou vra as die jou kaart. Okay. Dan gaan jy sê ja. Okay. Die enigste woord wat jy gebruik is ja tot die speletjie verby is want dan kry mense wat dan net aanhou, jy weet. So. Okay. So jy gaan sê ja al is dit nie jou kaart nie en as dit jou kaart is sê jy steeds ook ja. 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 Alright. Jy gaan ons. Okay, okay, okay. En jy gaan 'n straight face sê. Alright. Straight face. Is die jou kaart? Ja. Hy is goed. Maar ek dink hy lieg. Ons gaan 'n bietjie dieper. Okay, right, right, right. Right, right. Is die jou kaart? Ja. Ek glo nog steeds nie. Ek dink ek moet 'n bietjie laat jy vir my kyk en net 'n bietjie dieper sny in die pak in. Okay, gaan jy bewys? Is die jou kaart? Ja. Kyk vir my. Sê dit weer? Ja. Dit is baie goed hier. Okay, 50 kaart om te gaan. Nee, ek lieg. Laaste een. Redelik seker is die een. Gewoonlik die laaste een. 4 van spades. Ja. Okay, omdat hy daai een anders gesê het. Gaan ek sê ek's redelik seker dit was hierdie laaste een. So jy kan ophou lieg, nee, jy kan op die game speel. Ja of nee, was dit hierdie een? Daai een. Ja. Nee. Maar wat was hy? What Queen of Hearts. Ja. Queen of Hearts. Oh, jy sien, dis hoekom ek sê dis altyd die laaste een. Flippe, ek het jou uitgevang. Dis hoekom ek sê dis altyd die laaste een, want jy sien daar is die Queen of Hearts. Maar jy sien, hier's die... Maar dis mos nie moontlik nie. Maar hier's die crazy ding, jy sien hulle almal is nou... Nee, ja. Nee, nee. Nee. What? Ek is hier, ek wil net sê, ek is hier en ek het gesien. Okay. Madiba Magic, dis Madiba Magic. Ek word net al ver in die achtergrond. Oh, wat? Wat? Precies. Hulle was so verbaas. Nog een. Ek sê hulle nog een wys. Kry. Oh man. So, okay, hier het my uitgefreek. Is jy bietjie bang? Ek's baie bang. Is jy bang? Okay. Ja. Is okay, is dit regte. Dis amazing. All right. So jy sê dit ek gaan doen, hè? Nee? Weer eens, ek gaan julle wys. Okay. So, almal verskillend. Ja, almal verskillende kaarte, is dit belangrik, all right. En dan nou na 18 jaar die naaste, sal jy net vir my een piek. Ek like die 9 van klubs, maar jy kan enige kaart kies wat jy wil en dan wys jy net die kamera. Alright, great. Ek dink dis die trick. So, hier sit ek jou gaan vra, sê vir my jou naam op daai kaart skryf. Oh, goodness. Ja, daar sê. Oef, my motoriese vaardighede. Ja. Hou die pennetjie vas. Daar sê. Krokodil bekkie. Jou naam en jou bankbesonderhede. Ek lieg net die naam weg. Dan sê jy dit sou doen. Ja, ek skryf baie lelik. Alright, great. Ek sê die kaart vat en dan net die pen. Great. Okay, so hier sit ek gaan doen. Julle kan die kaart sien. Alright. Nou, ek weet nie wat die kaart is nie. Daar's nie merke agter of voor nie. Ek het geen idee wat die kaart is nie. Ja. Dis okay, is dit daai tipe trickies, soos ek sê. Ek wou net sê. Ja, want jy het ook sommer gesê wat ek gevat het, is dit skerp genoeg is. Ek die rede hoekom ek jou naam laat skryf. Yes. Mense dink ek het se stoof van dieselfde kaarte. Ja. Dis wat mense altyd dink, maar as jou naam op hom is, dan kan dit kan nie nog gebeur. Ja, laat ek vir die kamera wys dat die mense wat gaan rewind en oor en oor kyk of vir dieselfde kaart is. So hier is hoe dit werk. Hy gaan terug in die pak. En dan gee ons hom net so 'n skommel. En dan dalk net een van hierdie. Alright. Nou. Hy's nie bo nie, né? Nee. Okay, maar kyk as ons so maak. Boedududu. Waar is hy? Nou is die kaart
terugbo net soos dit met jou naam op. Maar was hy bo nie? Hy was nie. Ja, nee, ek weet. Dis hoekom dis daai. Kyk, as ek so maak, sit hom in die middel. Ek vat jy die kaart en doen jy dit die keer. Maak so. Dit doen niks. Ek wil net sien of jy dit sal doen. En dan kyk jy vir my na die boonste kaart en dan wys jy die kamera. Jy moet 'n magician wees. Flip it. Hoe die ding nou hier opgekom? Is jy baie vinnig en nog een? Ek is fascinerend. En dis nie die kaarte, wil jy doen? Jy doen goed. Ja, nee. Ek het gesien as een meisietjie met 'n geskeurde denim dan verdwyn die skeer. Ja, ek sê altyd ek sal moet begin 'n lorry ronddra, jy weet, vir al die goed wat mense doen. Maar nee, ek sal vir jou ek gaan vir jou nog 'n keer wys. Want ja, dat jy nou nie huis toe gaan en wonder dalk het jy iets gesien nie. Ek sê sien die naam. Ja. Hierdie keer kan jy dit doen, right? Jy sien jou naam net daar. Sien hom net daar? Stoot hom vir my in, ons kan naby kom, dat hulle net sien, jy stoot hom gelyk met die ander. Oké. Okay. En dan kyk jy in my mond. Nee, man! Dan kyk jy in my mond, Charles, en dan kyk jy in my mond. Alright! Ek sal dit die laaste keer vir jou doen, okay? Okay. Nee, nie die mond deel, nee. Jy kan maar ophou, hier kyk nou. Ja. Is dit 30 sekondes? Ja, once a trick, twice a lesson. Alright, hier gaan ons maak so. Kan hom buig? Daar kan jy hom sien, al is hy onderste bo. Yes. Hy sien jy hom in die middel. Dan maak mens net so. Dis glad nie handspoed of enige iets nie. Imagine hier is 'n garing, daar is nie, maar imagine. Boom. Nee. Dit is dit. Daar is jou kaart. Nee, flip it. Oh, gaan volg hom. Ongelooflik, Wian van der Berg. You changed my life. En is geteken, hy gaan hom vir my teken, hy gaan dit verkoop. Bye.